Was jy al baie gefrustreerd geweest aan die einde van die maand wanneer jy 'n munisipale rekening kry? En jy betaal daai rekening, maar daai dienste word nie gelewer nie. Jawel, daar's verskeie redes daarvoor. En een van die redes wat Solidariteit baie baie naby aan die hart lê, is die vaardigheidsverlies. 'n Totale vaardigheidsverval deur die hele stelsel, vanaf ingenieursvlak regdeur onder tot op die ouens wat slote grou om pype reg te maak. Solidariteit Ambagnetwerk het wel al met politici begin vergader om hierdie probleem aan te spreek. Hierdie probleem aan te spreek gaan ons die regte mense met die regte vaardighede in die regte posisies nodig hê. En daarvoor het ons jou nodig. Ons weet dat daardie vaardighede is beskikbaar in ons gemeenskap. Ons weet die mense wat weet hoe om paaie reg te maak, hoe om pype reg te maak, hoe om elektrisiteit uit te sorteer, is daar buite. En ons het jou vaardigheid nodig. Hieronder gaan daar 'n skakel wees waarop jy jou vaardigheid kan registreer. Indien jy alreeds vaardigheid het op munisipale infrastruktuurbestuur of infrastruktuur herstel, gaan ons jou benodig. Hierdie projek skop af in Januarie 2026 en daar wil ons nou reeds al hierdie vaardighede bymekaar maak op 'n database wat ons dan kan kommunikeer aan die politici. So ons het dus jou vaardighede nodig.